En so ons geneigtheid, wat deel is van ons genetiese samestelling, is altyd om te beweeg na veiligheid, gemak en plesier en weg te beweeg van ongemak, gevaar en dit wat vrees veroorsaak. Dis die rede hoekom ons eers die negatiewe raak sien. Ons sien nie die eerste die negatiewe raak want jy is so negatief nie. Ons sien eers die negatiewe raak want jou brein waarsku jou vir dit wat potensieel gevaarlik is. En as ek aan baie gevaarlike dinge in my lewe al blootgestel is, of as ek baie slegte dinge met my gebeur het in my verlede, het my brein en my senuweestelsel 'n databank van klomp goed wat met my gebeur het, en my lewe raak al hoe enger en enger, want my brein is konstant besig om my te stuur in 'n rigting waar dit veilig is. En so ek begin situasies te vermy en ek begin mense te vermy en ek begin omgewings te vermy, want dit voel angstig en ongemaklik en dan kan ek nie helder dink nie en dan kan ek nie myself wees nie.